vir jou vraag vir vandag. En ek wil vir jou vraag, wat is dit wat jy najaag in die lewe? Dit wat jy al jou tyd, al jou energie, al jou moeite en alles wat jy het aan bestee om na te jaag. Is dit rykdom waarna jy najaag? Dat jy enige iets sal doen om rykdom te hê, materiële besittings. Ja, natuurlik het ons allemaal geld nodig om te kan oorleef en te leef in hierdie lewe. Maar mense raak so obsessief oor geld, dat hulle enige iets sal doen om net 'n bietjie geld te kan hê. Is dit roem? Juist in hierdie era waarin ons leef, waar ons sosiale media het, sal mense enige iets doen om 'n paar followers op Instagram of op Facebook te kan hê, of selfs op YouTube. En selfs hulle siel sal verkoop om 'n bietjie bekendheid te werf. Is dit dalk mag? Jy weet, jy's in hierdie atmosfeer in die wêreld waarin ons leef, sien 'n mens hoe mag heppers optree en die impak en die invloed wat hulle het, omdat hulle mag het. Wil baie mense enigiets doen om mag te kan besit, sodat hulle ander mense kan beheer en bestuur of dinge of wat ook al, of omstandighede. Is dit sport? Sport het so belangrik geword in mense se lewens dat hulle alles sal los om sport te beoefen. En ek wil nie sê om sport te beoefen is foutief nie, maar as dit alles is waarna jy najaag, is dit 'n probleem. Dan iets wat baie keer nie genoem word, en ek wil eers, voordat ek die laaste punt noem, wil ek vir jou sê, daar is natuurlik baie ander dinge wat genoem kan word, waarna ons najaag in hierdie lewe, en dalk is daar iets wat jy doen, wat jy kan bysit by die lysie. Maar dan is daar iets belangrik wat ons najaag, wat mense hulle hele lewe draai om dit, en dit is tyd. Ons weet tyd is kosbaar. Ons weet ook dat as tyd verby is, kan jy dit nie terugkry nie. Maar mense raak so obsessief rondom tyd, dat hulle enige iets sal doen oor hulle tyd. Dat hulle nie tyd het vir dit wat belangrik is nie. Maar daai die tyd najaag, omdat dit vir hulle 'n selfsugtige ambisie, selfsugtige fokus geword het in die lewe. Paulus kom, en dan skryf hy die volgende aan die gemeente in Korinthe, en hy sê 1 Korintiërs 11 vers 1, wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. Hy sê, wees my navolger, soos ek van dit van Christus is. Met ander woorde, ek het 'n fokus en ek nooi jou uit om ook hierdie fokus in die lewe te hê. En dit is Christus. Maar dit is baie belangrik waar ons fokus is. Ons fokus moet reg wees. Want as ons fokus op dit wat tydelik van aard is, is dit wat ons is en dit wat ons gaan bereik tydelik. Maar as ons fokus op dit is wat ewig vas staan, is dit wat vir ons gaan deurdra ook na hierdie lewe hier op aarde. So ons moet daai besluit neem waar ons fokus is. Natuurlik is daar soveel dinge in hierdie lewe wat ons aandag aftrek van dit wat eintlik saak maak. En dit wat saak maak is Christus. Paulus kom in hierdie gedeelte wat hy geskryf het in 1 Korintiërs en maak 'n baie bold uitlating om te sê, volg my. Was hy perfek? Nee, hy was nie perfek, want hy was net 'n mens soos ek en jy. Ook vol foute. Het ook verkeerde besluite dalk gemaak. Verkeerde dinge aangepak. Maar hy kon sê, volg my, want hy het geweet,
waarop sy fokus is, wie hy volg. En ek en jy moet juis in hierdie tyd waarin ons leef, seker maak waarop ons gefokus is. Hy kom op 'n ander plek en hy skryf in Filippense 4 vers 8 tot 9 die volgende. Alles wat waar is, alles wat eerbaar is en wat respek verdien, alles wat reg is voor God, alles wat rein en opreg is, alles wat vol skoonheid is en wat ons met verwondering vul, alles wat lof en erkenning verdien, ja, enigiets wat uitnemend is op morele vlak en enigiets wat prysenwaardig is, dink asseblief daar. Alles wat julle geleer is en wat julle ontvang het en wat julle gehoor het en wat julle gesien het in my lewe, doen asseblief al daardie dinge en die God wat vrede gee sal by almal wees. Dis wat hy vir ons val in hierdie gedeelte om op te fokus. Sodat ons God kan verheerlik. Sodat ons die vrede van God in ons lewe kan hê. En hy noem het weer hierso. Alles wat jy by my geleer het en by my ontvang het en gehoor het en gesien het in my lewe, mag ons so lewe leef dat wat mense by ons hoor en sien en leef, hulle fokus ook op Christus kan wees. Nie fokus op my en dit wat ek, die tydelike dinge wat ek najaag nie, maar op Christus. Met alles in ons, moet ons hierdie kostbare deugde uit die Here se hand begeer, dan sal ons lewe se fokus ook hierheen skuif. Dat wanneer ons fokus na daardie dinge toe skuif, van dit wat van God is en vir hom belangrik is, sal die sinlose dinge en verkeerde dinge plek maak vir 'n lewe wat vol is van die Here se goedheid. Die Here se waarheid sal dan dus al hoe meer in ons lewe in op uitstalling wees. En dit is waarna toe ons geroep is. Dit is waarna toe ons onsself moet laat leef. Dan sal ons lewe meer sin maak en voller wees. Kom ons bid saam. Heer, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid. Dat baie keer raak ons so besig met al die dinge in die lewe en ons dink dit is so belangrik waarmee ons onsself besig hou. Maar eintlik is dit maar net tydelik van aard. Help ons dat ons fokus soos wat Paulus hierso skryf, maak dat dit Christus is, sodat ons ook kan sê eendag, volg my soos wat ek Christus volg. Want dit is dit wat belangrik is vir hierdie tyd waarin ons nou leef. Help ons om ons fokus reg te hê. In Jesus naam bid ek dit. Amen.